Hierdie naweek sal koue, nat en winderige weer oor die land versprei met ontwrigtende reën en sneeu, sowel as skadelike winde wat moontlik is. So hier is jou voorspelling. Saterdag het ons reeds 'n koue front wat die land nader. Hy sal teen die middag die suidweste bereik met 'n ysige lugmassa wat teen Sondag sal inbeweeg oor die suidwestelike gedeeltes van die land. Teen Maandag het ons 'n moontlike afsyn laagdrukstelsel wat ontwikkel agter die koue front en sal inbeweeg oor die ooste van die land. Temperature sal skerp daal met wyd verspreide reën wat moontlik is. Ons geakkumuleerde reënvalkaart wys vir ons duidelik waar die swaarste neerslag moontlik is hierdie lang naweek, met rondom 50 mm reën wat tot en met Dinsdag aand kan voorkom oor die suidkus, tussen 50 en 100 mm reën wat kan voorkom oor die ooskus en dan tussen 30 en 50 mm reën wat kan voorkom op plekke in die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en oor die Hoofveld. Dan verwag ons ook dat vriesvlakke laag genoeg sal daal vir sneeu wat reeds Sondag kan val oor die bergpieke in die Wes-Kaap en rondom die Klein Karoo, rondom Sutherland en die Nuweveldberge in die Karoo. Die sneeuberge kan ook sneeu sien en dan die suidelike Drakensberge en Lesotho met 'n hoë vertroue dat hierdie sneeu wel sal voorkom. Dan Maandag verwag ons dat daar afsy laagdrukstelsel vriesvlakke ook laag genoeg sal druk vir sneeu om voor te kom oor die ooste van die Vrystaat en hier oor die berge tussen die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Sneeu is selfs moontlik oor die Hoofveld van Mpumalanga met meer as een weermodel wat tans die sneeu aandui in Mpumalanga. Daarom het ons 'n medium vertroue dat sneeu wel kan val Maandag of Dinsdag in plekke soos Dullstroom, Ermelo, Standerton en Belfast. Dan het ons 'n medium tot lae vertroue dat sneeu kan voorkom oor dele van Noordwes en Gauteng, alhoewel meer as een model die sneeu in die gebiede aandui, weet ons ook dat reën sal val en die sneeu sal nie noodwendig op die grond gaan lê en die grond wit verander nie, maar jy kan 'n sneeuvlokkie of twee uit die lug sien val. Ontwrigtende sneeuval is moontlik oor die suidelike Drakensberge, Lesotho en op plekke soos die van Reënenpas, so wees asseblief waaksaam en beplan mooi wanneer en waar jy gaan reis. As ons kyk na Saterdag se reënval, verwag ons die oggendreën in die Laagveld en rondom die plateaurand. Teen die aand is reën moontlik oor dele van die Wes-Kaap en rondom die Suidkus. Dan Sondag het ons 'n koue front wat oor die suide van die land beweeg. Hy bring verspreide tot wyd verspreide reënbuie vir dele van die Wes-Kaap, die Oos-Kaap en later die suide van KwaZulu-Natal met swaar reën wat reeds moontlik is en sneeu wat moontlik is soos ek genoem het oor die berge in die Wes- en Oos-Kaap, die suidelike Drakensberge en Lesotho. Ligte reënbuie kan ook voorkom oor die Weskus met motreën wat moontlik is op plekke in die Namakwa-streek. Dan Maandagoggend is swaar reën steeds moontlik oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Teen die middag beweeg die swaar buie oor dele van die Vrystaat, die Hoofveld en selfs Gauteng. As ons kyk na jou winde vir hierdie naweek, verwag ons sterk noordweste winde wat sal optel voor daai koue front Saterdagmiddag. Die weerdiens waarsku teen skadelike winde, so wees asseblief waaksaam. 'n Fris tot sterk westewind waai ook langs die suidkus met 'n matige tot fris noordooste wind oor die kus van KwaZulu-Natal. Sondag verwag ons sterk winde allangs die Weskus en die kus van Namibië. 'n Fris tot sterk wind waai oor die grootste gedeeltes van die binneland met 'n fris tot sterk aanlandige vloei van lug wat verwag word agter daai koue front oor die suid- en die ooskus. Teen Maandag verwag ons dat winde selfs sterker sal wees met 'n kloksgewyse rotasie van lug om daai hoogdrukstelsel wat hier verwag word oor die sentrale gedeeltes van die land, rukwinde van tot 80 km/h moontlik op plekke met 'n sterk suidwestewind wat sal waai allangs die kus van KwaZulu-Natal. 'n Fris tot sterk aanlandige vloei van lug steeds verwag langs die suidkus met sterk winde oor die suidelike kus van Namibië en selfs die suidelike binneland van Namibië. Saterdagmiddag is dit reeds koel in die suidweste waar maksimum temperature onder 20 sal wees, maar 'n matige tot warm dag oor die res van die land. Teen Sondag sien ons 'n skerp daal in temperature hier in die suidweste met temperature wat net so rondom 5 tot 10 grade sal wees oor dele van die Karoo, 15 middag in Sutherland, net 10 in Graaff-Reinet, maar dit bly gemaklik tot warm in die ooste met 31 die middag in Skukuza. Maandagoggend verwag ons weer reeds wyd verspreide ryp agter daai koue front op plekke in die Kaap-provinsie sowel as die Vrystaat en Noordwes met ryp wat ook kan voorkom oor die suidelike binneland van Namibië. So wees asseblief waaksaam en tref die nodige voorsorgmaatreëls. Teen Maandagmiddag versprei yskoue toestande oor die grootste gedeeltes van die land, behalwe daar oor plekke in Limpopo. Ons kan sien maksimum temperature sal onder 10 bly hier oor dele van die Kaap-provinsie sowel as die Vrystaat, die Hoofveld en op plekke in KwaZulu-Natal, net 10 wat verwag word in Newcastle en Ermelo. Teen Dinsdagoggend verwag ons wyd verspreide ryp oor die binneland. Dit kan gevaarlik wees vir kleinvee en kwesbare gewasse, so wees asseblief waaksaam. Teen Dinsdagmiddag verwag ons dat die koue toestande sal versprei van die weste tot die ooste. Temperature sal onder 10 grade bly oor groot dele van die Kaap-provinsies, KwaZulu-Natal, die Vrystaat en die Hoëveld, net 10 wat verwag word in Johannesburg. Alles al van my af, bly warm hierdie lang naweek en wees veilig.